Dit is Saterdag 31 Mei en ek lees vir ons uit Hebreërs 12 vers 28. Laat ons wat 'n onwankbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag, soos hy dit wil. God se koninkryk is nie iets wat deur 'n oorlog of 'n wêreldheerser of enige ander omstandigheid in gedrang gebring kan word nie. Wanneer ons deur die Bybel lees en die gebeure van geskiedenis sedertdien in ag neem, blyk dit duidelik te wees. Soos ons die week gesê het, aardse koninkryke kom en gaan, en so ook ons eie persoonlike koninkryke waarin ons bou. En alhoewel mense oor tye heen soos ons dikwels verkeerde rigtings ingeslaan het, het God altyd maniere gevind om ons te laat omdraai, maar deur sy vergifnis, herstel en genesing. En nie deur oorlog nie. God laat nie gelate sy skepping oor aan die willekeur van mense nie en ook nie onreg nie. Waar laat hierdie gedagte jou in jou wêreld waarin jy jou bevind en wanneer ons nou Pinkstertyd ingaan? Die teksgedeelte laat ons met hierdie kerngedagte. Laat ons dus nou God dankbaar dien met eerbied en ontzag soos hy wil. En mag die Heilige Gees jou in hierdie Pinkstertyd so inspireer. Kom ons bid saam. Here, lei my in elke opsig van my lewe. My tong sodat ek nie onwaarhede sal kwytraak nie. My handelinge sodat ek niks sal doen wat myself in die skande steek of ander benadeel nie. My verstand, sodat ek nie bitter of broos gedagtes sal dink nie. My hart, dat ek van selfsug sal wegkom en U wil sal soek. En ek vra dit in die naam van Jesus, wat my krag is, want ek is swak. Amen.